Goeiemorgen, dit is Johan Spies hier en ons kyk vandag in ons reeks oor tekens van die tye na die Illuminati. Dit is nog een van die groepe wat achter die skerms werk en wat 'n groot invloed uitoefen op die wêreld. So ons gaan kyk na hulle ontwikkeling en die rol wat hulle tans in die wêreld speel. As ons dan teruggaan na die begin van die Illuminati toe, dan vind ons dat reeds van die begin van die wêreld af het die mens gestrewe om meer te weet. Ons kry dit reeds in Genesis 3 vers 4 tot 5, waar Eva verlei word, daar is vir haar gesê dat as jy van die boom eet, gaan jy net soveel weet as God. En reeds in Eva was dit vasgevang en dit kom nog deur al die geslagte dat die mens meer wil weet, dat die mens hom wil verhef tot op die status van God. Die Bybel wys vir ons dat dit die verkeerde weg is. Ons sien dit byvoorbeeld 2 Korintiërs 4 vers 3 tot 4 en ook in 11 vers 14 tot 15. Die enigste weg wat daar is, is Jesus Christus. Hy het self vir ons gesê dat hy die weg, die waarheid en die lewe is en dat niemand na die Vader kan gaan behalwe deur hom nie. Maar nou kry jy die mens wat hierdie strewe het om meer te weet. En een van die dinge wat gebeur om hierdie strewe na te streef, is dat jy geheime organisasies kry. En hierdie geheime organisasies het almal iets in gemeen. In elkeen van hierdie organisasies moet jy 'n eed neem dat jy alles wat gebeur in die organisasie geheim sal beskou, dat jy dit met niemand sal bespreek nie. In elkeen van hierdie organisasies word daar klem gelê dat jy een van die uitgesoektes is. Enige een kan nie sommer lid word nie, jy's uitgesoek om hierby te wees, so jy is van die elite. In elkeen van hierdie organisasies word daar gepraat oor geheime boodskappe wat net lede van daai organisasie het om 'n doel te bereik. En hierdie doel verander hulle om aan te pas by dit wat jy kan aanvaarbaar vind. So, dis gewoonlik iets soos om die wêreld 'n beter plek te maak. En dit klink na so 'n mooi droom en vreeslik baie mense val dan hiervoor. So, as ons nou teruggaan in die wêreldgeskiedenis en ons kyk waar dinge ontstaan het, het daar in die periode tussen die Ou en Nuwe Testamente 'n groep onder die Jode ontstaan, die Kabbala. Die Kabbala glo dat Moses opgelei is om geheime van die Egiptenaars te ontvang. Jy sal sien in baie moderne dinge gebeur dit nog steeds, dat dit beskou word dat die piramides, soos wat die teken van die Illuminati ook aandui, dat daar 'n geheime mag is in 'n piramide en dat jy die mag kan bekom om dinge reg te kry. So, dit kom terug na die, dit kan teruggevoer word na die Kabbala. Hulle het geglo dat Moses hierdie magte gekry het en dat Moses hierdie toorkunste oorgedra het aan sekere van sy volgelinge. Volgens hulle is Moses dus nie die man wat hulle van sonde weggelei het, wat hulle weggelei het uit Egipte, sodat hulle verlossing kan kry, dat hulle na Kanaan kan gaan nie. Vir hulle is hy die man wat hulle in die mystieke ingelei het. So heeltemal 'n wanvoorstelling wat gegee word van Moses deur die Kabbala. Hulle besef nie dat Jesus die enigste lig in die wêreld is nie, want hulle sien hierdie inleiding tot die mystieke as die lig in jou lewe. Toe die lig in die wêreld gekom het, met ander woorde toe Jesus gebore is, as ons nou kom by die begin van die Nuwe Testament, het die Kabbala tot 'n groot mate verval en hulle het ondergronds gegaan. En nou sit ons met die ironie dat die Kabbala nooit werklik verdwyn het nie, maar dat dit ondergronds aangegaan het en vandag kry jy 'n hele klomp Hollywood sterre wat daarop roem dat hulle lid is van die Kabbala. En jong mense, kinders, volg hierdie sterre en probeer als naboots wat hulle doen en so verwerf hierdie geheime organisasie, hierdie geheime antichristiese organisasie, vandag nog steeds lede. Die snert wat vir Hollywood sterre aanvaarbaar is, word oorgedra na ons kinders. En uit die Kabbala het 'n volgende groep verskyn, die Gnostisisme. En hierdie groep het in die 2de eeu na Christus na vore gekom en hulle het hulle geroem op hulle verligtheid en die kennis wat hulle het. Ek spring rond want ek moet na 'n klomp verskillende groepe verwys dat ons die hele storie kan sien
van hoe die Illuminati eindelijk tot stand gekomen het. Ons spring nou naar die middeleeuwe. In Israël was die moslims in beheer van die land. En hulle het die graf van Jezus, ek huiver amper om die woord ontheilig te gebruik, want vir ons is so iets nie heilig nie. Dit is vir ons kosbaar, dit is vir ons deel van die geskiedenis. Maar in die Rooms-Katolieke stelsel wat daardie tyd die enigste kerk was, was dit 'n heilige plek. En nou is hierdie heilige plek volgens hulle ontheilig. En dit het meegebring dat Paus Urban die tweede 'n beroep op ridders gedoen het om hierdie onregpleging reg te stel. En dit het gemaak dat die adel moes dan die ridders wees wat reis na Israël, na Jerusalem, om sake reg te stel, om hierdie heilige plekke te verower van die moslims wat daar in beheer was. Die adel was nie altyd baie bereidwillig om so iets te doen nie, en hulle het toe met hulle onderdane onderhandel, en hulle het geld beloof aan die onderdane, as die onderdaan in hulle plek aan hierdie reis sou meemaak. Hulle het selfs so ver gegaan om hierdie onderdane te sê dat hulle sonde hulle vergewe sal word as hulle deelneem aan een van hierdie togte, dit wat ons vandag ken as die pelgrimstogte. So vinnig is daar 'n mag opgebou en hierdie kruisvaarders het na Jerusalem gegaan en geveg teen die moslims daar. Daar was 'n hele klompie sulke kruisvaarte gewees, waar dit dan hierdie groep mense is wat veronderstel was om die adel te wees, maar wat baie volgelinge ingesluit het, waar hulle dan deel geneem het om die plekke te beskerm. Een van die gevolge van hierdie kruistogte is, dat hierdie mense het langs die pad enige Jood of moslim wat hulle tegengekom het doodgemaak. Hulle het die Jood oor dieselfde kam ook geskeer as die moslim. En daar word aangetoon dat in een geval hulle die Jode wat in Jerusalem was in 'n sinagoge by mekaar gemaak het en toe die sinagoge aan die brand gesteek het sodat hulle almal doodgebrand het. So dit was die kruisvaarders. Maar saam met die kruisvaarders het jy baie mense gekry wat pelgrimstogte onderneem het na Jerusalem toe. En hierdie mense is dikwels langs die pad aangeval en beroof. Of ek kan nie eintlik sê dikwels, hulle is meestal aangeval en beroof. Toe tree daar 'n groepie ridders na vore en hulle sê hulle sal beskerming bied aan die mense. En hulle het die mense dan ook beskerm. Hulle het saam met hulle getrek om hulle te verdedig. Hulle was goeie krygsmanne en hulle het die groep verdedig met gedurende hulle tog na Israël. Maar toe begin hierdie groep verander. Hierdie groep het betrokke geraak by gnostisisme en hulle het toe besluit, maar om dit vir die mense veiliger te maak, moet die mense nie met hulle aardse besittings hierdie tog onderneem nie, want as hulle niks by hulle het nie, dan verdwyn die rede om hulle aan te val. En hulle maak toe so dat daar laat hulle takke in Europa stig, waar die mense al hulle besittings kan indien, en dan word daar 'n kwitansie aan hulle uitgeskryf, en die oomblik as die persoon dan in Jerusalem aankom, kan hulle by hierdie groep se kantoor in Jerusalem die hierdie brief indien en hulle ontvang die waarde van daardie besitting. Maar dit het hierdie mense gedoen met die wete dat 60% van alle reisigers nooit die roete voltooi nie, dat hulle aangeval gaan word en sterf voor hulle daar kom. En dan is hierdie besittings het dan deel geword van hierdie groep. En hierdie groep het toe die naam gekry van die Tempelridders. In Engels is hulle beter bekend, the Knights Templars. En hulle die naam gekry omdat hulle op die plek waar die tempel was, waar the Dome of the Rock op daardie tyd gebou was, dat hulle daar kon ingaan en hulle, dit was hulle hoofkwartier, hulle militêre hoofkwartier gewees. En daarom het hulle dan die naam gekry, die ridders wat op die tempel slaap, die tempelridders. So die mensdom was beïndruk deur hierdie groep arme mense wat bereid was om pelgrims te help om in hulle land te kom, en hulle het nie eers raak gesien hoe hierdie mense geld maak daaruit nie. Maar om hierdie arme ridders te help, het jy gekry dat al hoe meer mense skenkings aan hulle gemaak het, en veral testamentêre skenkings. En so het die tempelridders mettertyd eienaars geword
van baie groot eiendom. En hierdie tempelridders het een alu groter machtsbasis opgebouw, dat is alu meer mense tot hulle toegelaat, maar hulle het alu verder weggedwaal van dit waarvoor hulle in die lewe geroep is. Hulle het op een stadium selfs met een groep begin saamwerk, Hashishan groep, wat een klomp sluipmoordenaars was, maar hulle daar die naam gekry van Hashish, Dagga, omdat daar Dagga gerook is. En in hierdie proces het hulle begin om te verkondig dat jy nader aan God beweeg as jy iets soos Dagga gebruik, want dan kom jou gees in contact met hom. So ons kan sien 'n klomp dinge wat ons vandag nog steeds beleef het by daardie groep ingekom. Hierdie groep het so sterk geword dat selfs die paus vir hulle bang geword het. Toe word 'n groep van hulle gevange geneem deur koning Philip die 4de van Frankryk, 1307, wat hy hulle laat vang het. En toe erken hulle, om lid te word van die tempelridders, moes hulle sekere ede aflê. Hulle moes selfs op die kruis spoeg of urineer op die kruis. Hulle moes 'n beeld wat soos 'n bok se kop lyk, aanbid. Dit was hulle ware verlosser. Hulle moes sweer dat hulle Jesus verloon. Dit is mense wat begin het as sogenaamde gelowiges in die Rooms-Katolieke Kerk, wat heeltemal weggedwaal het na die ander kant. Hulle moes 'n klomp vreemde rituele uitvoer. En dit het toe gemaak dat die Rooms-Katolieke Kerk ook in opstand gekom het teen hulle. Meer van hulle is gevang en hulle is vervolg, en toe het hulle ondergronds gegaan en het in Portugal beskerming gekry by koning Dennis die 2de, wat op daardie tyd die koning daar was. Na hierdie tyd spring ons weer so paar 100 jaar aan en ons kom by 1743. Daar was 'n Duitse Jood in Frankfurt, Amschel Bauer, en die Amschel het handel gedryf in antieke en skaars muntstukke. Die winkel wat hy gekoop het waarin hy hierdie handel gedryf het, het boop 'n groot rooi skild gehad met die Romeinse arend daarop. En by die publiek in Frankfurt het hierdie winkel gou bekend gestaan as die rooi skild winkel, of in Duits Rote Schild. En hierdie Rote Schild is toe omvorm na Rothschild. En die nageslag van Amschel Moses Bauer het mettertyd die Rothschilds geword. Hierdie Bauer het 'n redelike vermoënde man geword, en sy seun wat hom opgevolg het, Meyer Bauer, het nog ryker geword, en hy is toegelaat in hoë sosiale kringe. En hy het gebruik gemaak van al hierdie geleenthede om die idee van 'n wêreldbank te verkoop aan hierdie mense, dat hulle moet weier dink, hulle moet nie net nasionaal dink aan hulle eie land nie, hulle moet dink aan 'n bank wat dwars door die wêreld is, dat jy baie makliker kan handel drywe. Hierdie Meyer Bauer het 5 seuns gehad, en hy moedig toe sy seuns aan om na verskillende wêreldstede te gaan en daar banke te bedryf. So stuur hy sy een seun na Wene toe, 'n ander een na Londen, 'n derde na Parys, 4de na Napels, terwyl die 5de een by hom gebly het. En hy het vir al 5 hierdie seuns van hom geleer dat daar 3 beginsels is wat hulle altyd moet toepas. Dat slegs nasate wat uit 'n direkte bloedlyn kom, beheer oor die bank mag hê. Dis nie skoonseuns nie. Dit moet die Bauer self wees, of op daardie stadium het hulle toe begin verander na Rothschilds toe. Dit moet hulle wees. Hulle moet trou met klein niggies sodat die geld in die familie bly. En hulle mag nooit aan iemand vertel wat hulle besit nie. So hou geheim dit wat jy het. Nou kom ons by die seun van Meyer wat na Londen gegaan het. En hy is nou reeds Rothschild genoem, Nathan Rothschild. So hy was in beheer van die bank in Londen toe die slag van Waterloo in 1815 plaasgevind het. Hy het besef dat die oorwinning by Waterloo behaal 'n geweldige effek op die Engelse beurs gaan hê, en daarom stuur hy toe 'n spioen om op die slagveld te kyk wat gebeur en aan hom terug te rapporteer. Hierdie spioen van hom kom rapporteer terug dat die Engelse besig is om te wen. Rothschild gaan na die oorlogskantoor van Engeland en hy vertel daar
dat Napoleon bezig is om te wen. Onthou, daardie tyd het ons nie, was daar nie die vinnige communicatie wat ons vandag het nie. Dit was boodskappers wat hy goed moes oordra. Nadat hy vir die oorlogskantoor, met ander woorde die regering, die departement van verdediging vertel het, dat Frankrijk bezig is om te wen, gaan hy na die mark en hy verkoop absoluut al sy aandele. Die handelaars op die beurs, besef my, hier is een man wat weet wat aangaan, en hy verkoop al sy aandele, en hulle raak paniekerig, en begin al hulle aandele verkoop. As gevolg hiervan, tuimel die beurs heeltemal, en dit het gemaak dat die pond se waarde op een stadium geval het na 1 Amerikaanse cent. En Rothschild gaan toe, en hy koop al die aandele op, 10 minute, voor die werklike boodskapper kom, wat berig dat Engeland gewen het. So, hy het eerstens sy aandele verkoop en 'n redelike bedrag gekry, en daai bedrag kon hy toe gebruik om alle aandele op die mark op te koop. En met hierdie dat Engeland wen, skiet die beurs weer die hoogte in, en hy is 'n multimiljonair in 'n paar oomblikke. En met 'n deel van hierdie wins, koop hy toe die bank van Engeland, en hy help sy broer wat na Amerika gegaan het, om die sentrale bank van Amerika te koop, en so het die familie ontstaan, wat die grootste aandeel in die wereldekonomie het. Interessant, as ons hier lees van die bank van Engeland, terwyl ons bezig was met die corona pandemie, so 6-7 maande gelede, het ek vir u genoem in die nuusberigte dat die Bank van Engeland een van die voorstanders is dat die wêreld moet oorskakel na digitale geldstelsel. Kan u sien hoekom ek soveel verskillende goed hier moet aanraak? Hierdie mense het hulle vingers oral op die pols van dinge wat gebeur, en hulle kom met beleide wat, as jy net na die een incident kyk, jy nie kan verstaan nie. Jy moet die geheel prentjie kry van wat als aan die gang is, dan verstaan jy eers werklik waaroor alles gaan. Nou, as ons dan verder gaan, kom ons nou uiteindelik uit by die Illuminati self. In dieselfde perk wat Amschel Bauer met sy rooiskultwinkel begin het, is daar in Beiere 'n Adam Weishaupt gebore. Hy word mettertyd 'n jesuïtiese priester, maar hy raak betrokke by die okkulte, en hy word 'n satanis. Dit is 'n priester, dis 'n man wat veronderstel is om in die kerk te wees, wat dan 'n satanis word. Op 1 Mei 1776 stig hy toe die Beierse Illuminati, en Bauer het geld aan Weishaupt verskaf om sy organisasie uit te brei, en hierdie organisasie het baie vinnig uitgebrei. Die Illuminati het vinnig ontwikkel, en toe besef hulle maar hulle moet maniere kry om meer lede te werf, en hulle besluit toe om die vrymesselaars binne te dring. En in Frankryk het hulle baie vinnig die vrymesselaars geïnfiltreer, en toe die vrymesselaars begin opneem in hulle geledere. Die Illuminati het 'n baie groot rol gespeel in die Franse revolusie, en hulle was die basis van die Jacobijnse klap wat daar deelgeneem word. En hulle strydkreet was daardie tyd al, daar moet 'n nuwe wêreldorde kom, en 'n universele republiek, met ander woorde, 'n wêreldregering. So ons sien dat hier in die laat 1700s was die beroep reeds gedoen vir dinge wat tans besig is om te gebeur. In 1847 stig die Illuminati die Communiste Liga, en hulle stel vir Karl Marx aan om die Communistiese Manifest in 1848 te skryf, en in hierdie Communistiese Manifest moes hy 6 punte van die Illuminati inskryf, en dit is verrassend om te hoor dat dit reeds in 1848 gebeur het, maar dit is strydkrete wat ons vandag nog hoor. Die 6 punte van die Illuminati wat hy moes inskryf, was dat koningshuise in ordelike regering afgeskaf moet word, dat privaat eiendom afgeskaf moet word. Met ander woorde, jy mag nie meer iets besit nie, dit moet algemene besit wees. Daar word ingeskryf dat erflatings afgeskaf moet word. Dink net aan erfbelasting en al die dinge wat ons betaal deesdae. Die gedagte is, jy mag nie jou goed oordra na die volgende generasie nie. Daar word ingeskryf dat patriotisme afgeskaf moet word, dat die familiebande afgeskaf moet word, dat godsdienst afgeskaf moet word en vervang moet word deur rade. Later speel die Illuminati ook 'n groot rol in die val van die tsaar in Rusland. In verskeie oorloë
voorsien hulle beide kante van geld waarmee hulle wapens by die Illuminatiese frontmaatskappye aankoop. Van die oorloë waar dit gebeur het is die Amerikaanse burgeroorlog, beide wêreldoorloë, die koue oorlog en nog 'n hele klomp ander geleenthede. Die Illuminati het begin as 'n geldmag en vorm 'n eenheid deur die wêreld. En een van hulle grootste drijfvere is om die wêreldbevolking te verminder na 500 miljoen toe. So om hierdie syfer te bereik is baie oorloë nodig. En daarom, as jy aanvaar dat daar 'n organisasie soos die Illuminati is, word daar gesê jy aanvaar samensweringsteorieë. Daar bestaan nie so iets nie. Die interessantheid is dat die vrymesselaars 'n vollengte dokumentêre film gemaak het waarin daar gesê word daar is nie iets soos die Illuminati en daar was nooit so iets nie en hulle tot niet gegaan omdat hulle nie geld het nie. Wat ek nou vir u genoem het is die teenoorgestelde, dit was die rykste organisasie wat daar was, maar hulle maak gebruik van 'n frontorganisasie soos die vrymesselaars om te sê hulle bestaan nie. So van die vrymesselaars gepraat, kom ons kyk 'n bietjie na hulle. Hulle is in 1717 in Londen gestig. Dit was aanvanklik 'n klub waar bouwers en ontwikkelaars met mekaar kon gesels en waar hulle beleggings en nuwe ontwikkelings kon bespreek. So 'n goeie doel gehad aanvanklik, 'n sakekamer om het so te stel. Maar teen 1808 is alle vrymesselaars losies reeds deur die Illuminati oorgeneem. As jy kyk na die vrymesselaars, dit hang af watter jy kry, die Skotse, daar's verskillende ordes. Die meeste vrymesselaar orders gaan tot by die 33ste orde. Die hoogste orders in die vrymesselaars word net deur Illuminati lede beset. En dit is uit hierdie gelede dat daar stellings gemaak word wat wys dat dit 'n sataniese organisasie in wese is. Kom ons keer terug, wat doen die Illuminati vandag? Die Illuminati is tans in beheer van die finansiële wêreld en die families wat hierdie beheer uitoefen is nog steeds die Rothschild, die Rockefellers, Morgans, Lazard, Warburg, Schroeder en Schiff. In The New Scientist, wat van die 10de Oktober 2011, word daar gewys dat 1318 maatskappye 20% van die wêreldhandel hanteer. Maar as jy gaan kyk na hierdie 1300 maatskappye en jy kyk wie se in beheer van hulle, en jy kyk na ander beheer wat daardie selfde mense uitoefen, het hierdie groep 60% van die wêreldhandel in hulle hande. En jy kan die hoeveelheid maatskappye wat betrokke is af laat skaal na 147. Die ander is eintlik net uitlopers van hierdie maatskappye. En hierdie 147 maatskappye is in die hande van 13 families. En dit sluit maatskappye in soos Barclays, JP Morgan, Chase & Company, Goldman & Sachs ensovoorts in. Die Illuminati het rykdom ingesamel en toe het hulle verskeie frontorganisasies gestig. En baie mense voel verskriklik as jy noem wat hierdie organisasies is, omdat hulle self daaraan behoort. Maar hierdie organisasies word gebruik van plekke waar hulle lede kan werf, tot organisasies wat hulle doel uitdra in die wêreld. Die tafelronde is byvoorbeeld een van die organisasies wat hulle gestig het. Die Rotariërs, YMCA, die Verenigde Volke is so 'n organisasie. Dan kom ons by die wat spesifieke take moet uitvoer. Die Royal Institute of International Affairs, die CFR, Council of Foreign Relationships. Hierdie organisasie is in 1921 gestig, maar in 1930 neem Rockefeller beheer oor en dit is die organisasie wat tans die media van die wêreld beheer. Hulle het 'n beheerende aandeel dwars deur die wêreld in die media. Hulle beheer selfs 'n groep soos Walt Disney, waar boodskappe deurgegee word wat mettertyd dan beleid word. So die kind word geïndoktrineer, dit lyk na goeie films wat 'n mens kan na kyk, maar daar is 'n subtiele boodskap wat oorgedra word om voorbereiding te doen. Hierdie groep sluit ook in die Trilateral Commission, die Bilderberg groep, die Klap van Rome en die parlementariërs vir 'n globale aksie is als deel hiervan. So dit is invloedryke organisasies dwars oor die wêreld wat redelike invloed uitoefen en ons gaan later sien dat hierdie Klap van Rome die rol wat hulle speel om die 10 konings daar te stel
waarvan ons lees in Daniël en Openbaring. So, weer eens net, dit is die rede waarom ek hierdie verskriklike wye agtergrond moet gee, want ons moet weet van hierdie dinge, om als in perspektief te plaas, dat ons kan verstaan wat vandag aan die gang is. As ons kyk na dinge wat vandag gebeur, dan kry ons iets soos hierdie COVID-19 krisis deur die wêreld. Nog nooit in die verlede is daar soveel vals inligting versprei deur so 'n klein groepie mense nie. Die hele operasie was gemik om te toets hoe die wêreld sal reageer op 'n bedreiging en hulle het vasgestel hoe maklik massas mense beheer kan word. Binne 3 tot 4 maande het hulle die ideale omstandighede geskep vir 'n enkele wêreldgeldeenheid, vir 'n enkele wêreldregering om hierdie pandemie te beheer. Daar is selfs krete gehoor vir 'n enkele wêreldgodsdienststelsel, maar wat hulle veral gedoen het, is om met hierdie pandemie die kerk se mond te snoer. Die kerke kon nie by mekaar kom nie. Die plekke waar geld gemaak word kon nog steeds by mekaar kom. Jou casinos was oop en vol mense, maar 'n kerk mag nie by mekaar gekom het nie. Die woord van God is weggehou, die woord van God wat hulle kan waarsku teen hierdie dinge. En dan kry jy dat baie mense as hulle by die huis sit, word blootgestel, hulle wil die woord van God hoor. Maar nou kyk hulle na video's wat gemaak is deur mense wat nie die Bybel as basis het nie. Mense wat skynbaar godsdienst verkondig, mense wat 'n vals boodskap oordra oor die Bybel. En die media is oorstroom deur sulke mense. Die boodskap klink goed, maar daar's een dingetjie wat hulle verander in die boodskap, wat 'n verkeerde idee laat posvat. En mettertyd word die mens verder en verder weggetrek van God af. En dit is die dinge wat gebeur het tydens hierdie pandemie. Tydens hierdie pandemie het ons gekry dat 'n wêreldwye geldstelsel verkondig is, dat kriptogeld ingestel moet word, en hier het die Bank van Engeland, wat ons vroeër van gepraat het, 'n groot rol gespeel, as ook Visa. Daar is oproepe deur Facebook en Microsoft gedoen, dat 'n patent geregistreer moet word, die sogenaamde patent WO2020-060606. En hierdie patente aansoek is 'n kriptogeldeenheid waar 'n merk in jou geplaas word, is 'n chip wat in jou ingeplant word, wat jou liggaamse aktiwiteite waarneem en dat dit gebruik word om geld te myn. Kriptogeldeenhede werk so dat daar iets moet gebeur om meer geld te maak. En hier gebruik hulle nou die liggaamlike aktiwiteit en die chip werk blykbaar so dat of breinaktiwiteit of spieraktiwiteit kan hom stimuleer om geld te maak. So as jy die chip inkry en jy's aktief, dan maak jy meer geld. Dit is om die mens aan te moedig om op hierdie maklike manier geld in die hande te kry. Aanvanklik gaan jy relatief min geld kry, maar daar gaan vertel word hierdie ou het 'n miljoen gemaak deur net hierdie inplanting te kry. En so word ons gebreinspoel om gereed gemaak te word vir hierdie ding. Die Illuminati het hulle self bekend gestel met sekere simbole wat hulle gebruik het. Hierdie simbole sluit byvoorbeeld iets in soos die weerligstraal. Dit dui op die duiwel wat uit die hemel neergewerp is. Die alsiende oog, die derde oog, die Phoenix, die piramide, die yin-yang, hierdie swart en wit teken wat die twee so in mekaar gevou is, wat bo is onder, en ons word gelykgestel aan God. Die Illuminati is 'n organisasie wat agter die skerms werk om mense aan hulle idees bloot te stel voordat die idee vir aanvaarding voorgelê word. En sodra jy mense probeer waarsku teen hierdie idees, word jy as 'n doemprofeet beskryf. Nou kom ons by 'n voorbeeld van die werksaamheid van die Illuminati. Ongeveer 14 km van Alberton in Georgia in die VSA is 'n granietmonument opgerig in 1980. Die monument word Guidestones to an Age of Reason genoem. Met ander woorde, riglyne vir 'n tyd van rede. Op die struktuur is 10 verskillende riglyne in 8 verskillende tale aangebring. Hierdie tale is Engels, Spaans, Swahili, Hindi, Hebreeus, Arabies, Chinees en Russies. En die 10 riglyne of guides wat hulle aangebring het, is almal idees van die Illuminati.
Die eerste idee is handhaaf die menselijke bevolking onder 500 miljoen in ewige balans met die natuur. Nou, dit klink baie goed, maar hoe kom jy van 7.6 biljoen by 500 miljoen uit? Wat gebeur met die 7.1 biljoen mense? Gaan jy hulle uitsit? Gaan jy epidemie skep om hulle te laat sterf? Dit klink na samensweringspropaganda wat ek hier verkondig. Maar die vraag bly, die Illuminati wil 'n sekere doel bereik. Hoe gaan hulle hierdie doel bereik? Die tweede klip sê, beheer voortplanting, verskeidenheid en fiksheid. So, hulle wil dit beheer. Hulle wil hê dat jy aborties, want hulle, as hulle praat van beheer voortplanting, bedoel hulle, aborties moet goedgekeur word. Daarom kry jy dat organisaties en selfs regerings, soos Biden's regering, geld gee aan derde wêreldlande om aborties meer moontlik te maak. Moord moet gepleeg word om hierdie getalle te beperk. Jy is te dom om het self te doen, om self jou voortplanting te beheer. Jou regering moet vir jou dink, of vir al as dit hulle regering is. Hulle derde punt is verenig die mensdom met 'n lewende nuwe taal. Hier sien ons die enkele wêreldregering uitkom, 'n enkele taal in die wêreld. Wat gaan makliker wees as om dan oor te skakel na 'n enkele regering toe? Hulle volgende punt is beheer passie, geloof, traditie en ander sake met getemperde rede. Die woord passie, dis moeilik om die Engels te vertaal, maar dit kom daarop neer, jy moenie enthousiasties wees oor enige iets nie. Enthousiasme moet gedemper word, geloof moet getemper word, traditie moet getemper word, alles moet afgeskaal word. Wie besluit wat is getemperd? Met ander woorde, hier kom ons nader aan 'n een wêreldgodsdienst ook. Is dit wat jy glo te emosioneel, moet dit getemper word. Wie besluit wie dit moet temper? As jy nie meer die keuse kan uitoefen oor jou godsdienst nie, as daar vir jou gesê word, maar Christelikheid is te eksklusief, dit moet getemper word, jy moet die Hindoe en die Moslem ook toelaat om saam met jou te aanbid, moet begin jy optree teen die Bybel, maar dit is wat hulle hier voorstel. Dan kom hulle met goed wat oënskynlik goed klink. Beskerm mense en nasies met regverdige wette en howe. Dadelik is die implikasie dat 'n land dit nie op hierdie stadium kan doen nie. Wie besluit wanneer 'n wet regverdig is? As jou land 'n besluit geneem het wat aborties onwettig maak, kan hulle dan besluit, maar dis onregverdig en daai wet moet verander word. So, jy gee alles waaroor jou land beheer het, gee oor aan hulle. Hulle volgende punt is, laat alle nasies eksterne geskille in 'n wêreldhof besleg. So weer eens kom hier 'n ding wat bokant 'n regering is. En as ons kyk, wat gebeur op die oomblik? Ek het so 2 weke terug daaroor berig in die nuus, dat die wêreldhof is besig om Israel te ondersoek vir oorlogsmisdade. Niks word aan die Palestynë gedoen wat selfmoordbomme plant nie, maar Israel word vervolg. 'N buitende organisasie en 'n partydige hof moet besluit oor jou. Hulle volgende punt is, vermy kleinlike wette en nuttelose amptenare. Weereens, hulle wil die beheer uitoefen. Die hoogste gesag wat daar is, is God, maar deur hulle kleinlike wette kan hulle jou verplig om aborties toe te pas om getalle te verlaag. Die sosiale plig mag nooit God se wil weerspreek nie, maar hulle sal het stel dat hierdie punt hoër is as God se wil. Hulle kom en hulle sê dat persoonlike regte en sosiale pligte moet in ewewig wees. Met ander woorde, het ek die reg om tot die drie enige God te bid, terwyl hulle voel dat almal met dieselfde God aanbid, so my persoonlike reg moet swig voor hulle sosiale ewewig. Kan u sien waarheen hierdie riglyne lei? Dan kom hulle met die volgende: koester die waarheid, skoonheid en liefde, soek volkome harmonie met die oneindigheid. Wie is die oneindigheid? Daar is slegs een weg, een waarheid, een lewe, en dit wat hulle hier bepleit is basies vrye liefde, is 'n selfsugtige liefde, dis nie jou goddelike agape liefde nie. Hierso moet die liefde hoogtyd vier, ook in homoseksualisme. So, jy mag nie met so 'n persoon praat en hulle wys dat die daad verkeerd is, en deur jou liefde vir hulle probeer om hulle tot bekering te bring, dat hulle God sal aanvaar as hulle redder en dat hulle sal besef dat hulle daad verkeerd is nie. Hiervolgens word dit uitgeskakel. Hulle laaste punt, moenie 'n kanker op aarde wees nie. Laat ruimte vir die natuur. En wat hulle hier bepleit is dat moeder aarde of Gaia
belangriker geword as God. Ons lees in die Bybel dat in die laaste dae gaan die mens die skepsel hoër ag as die Skepper, en dit is wat hier bepleit word. Maar dit is nie die einde van hierdie riglyne wat daar is nie. Op daardie klippe is daar ook verskeie astronomiese eienskappe aangebring. Die vier buitenste stene het gate in, en die stene is so gerangskik dat dit die afname van die maan toon. Daar is 'n gat in die sentrale steen wat op die noorderster gerig is. Die son skyn elke dag deur 'n gat op die sentrale steen. Daar is verskeie ander astrologiese eienskappe ook sigbaar, maar nêrens op hierdie hele monument word daar eer gebring aan God, die Skepper en die onderhouer van die heelal nie. En dan kry jy mense wat hierdie monument en sy inskrywings besing. Een van hulle is Yoko Ono, die oud Beatle, is het Beatle of Rolling Stone se vrou, ek's nie baie bekend met daardie musiek nie. Maar dit is die type mens wat hierdie dinge besing, en mense wat hierdie struktuur veroordeel, word as samenswering aanhangers uitgeskel. Jy moet tot God bid dat hy jou oë en jou denke sal open, om hierdie type ding te veroordeel, om jou oë te open dat jy kan sien wat in die wêreld aan die gang is. Met ander woorde, waarop het op die ou end neerkom, jy moenie lewe om die lig by 'n organisasie te kry nie, want die lig wat hulle vir jou bring is die lig van Lucifer. Jy moet die lig van God in jou lewe hê. Jy moet die onderskeidingsvermoë van die Heilige Gees hê, dat jy sal sien wat reg en wat verkeerd is, en jy moet jou nie laat meesleer met hierdie mense wat jou wil weglok van die Bybel nie. Ons word gewaarsku dat daar in die laaste dae afvalligheid sal wees. Ons word gewaarsku dat ons nie moet laat mislei nie. Hierdie misleiding is besig om op grootskaal plaas te vind, en jou enigste redding is die inwonende Heilige Gees. Het jy hom reeds in jou hart? As jy hom nie het nie, soek God en bid dat jy gered mag word, dat die Gees in jou mag kom om jou hierdie onderskeidingsvermoë te gee. Heilige God en Hemelse Vader, dankie dat U daar is. Dankie dat U die almagtige Skepper God is. Dankie vir die Gees van God wat in ons kan woon, wat ons die onderskeidingsvermoë gee. Maar Here, gee dat ons U woord sal verkondig, dat ons U saad sal saai, dat U Gees ook aan andere sal kom en hulle die ware weg sal aandui. Here, help ons in hierdie dag. Daar is soveel misleiding, en daar word soveel aanslae op die kerk geloods, dat al hoe meer mense wegdwaal van U. Here, wees met ons. Gee dat ons die saad sal wees wat in die goeie grond geval het, want diegene wat wegdwaal is die saad wat tussen die dorings of die saad wat op die vlak grond geval het. Help U daar, Here. Gee ons die vermoë om daardie mense te kan praat om U saad werklik te saai. Ek vra dit om Christus ontwil alleen. Amen.